Welkom by die Universiteit van die Wes-Kaap. As jy gereed is om vir die 2027 akademiese jaar aansoek te doen, sal hierdie kort video vir jou 'n vinnige oorsig gee van wat jy moet weet. Begin deur na www.uwk.ac.za te gaan. Vanaf die tuisblad, klik op Doen nou aansoek. Voordat jy begin, maak seker jy het al jou ondersteunende dokumente gereed. Jy kan 'n volledige lys van vereiste dokumente kry deur op die Dokumente benodige bladsy te klik. Dit sal jou help om vertragings te vermy en verseker dat die aansoekproses glad verloop. Jy moet reeds weet vir watter program jy wil aansoek doen en of jy die minimum toelatingsvereiste voldoen. As jy onseker is, klik hier vir die algemene toelatingskriteria vir die voorgraadse programme. Wanneer jy gereed is, klik op Doen nou aansoek. As jy vir die eerste keer by UWK aansoek doen, klik op Nuwe aansoek. Jy kan jou aansoek stoor en later daarna terugkeer as dit nog nie voltooi is nie, deur op Wysig aansoek te klik. Jy sal gevra word om die bepalinge en voorwaardes te lees en te aanvaar. Rol af en klik op Aanvaar om voort te gaan. Jy kan slegs voortgaan nadat jy dit aanvaar het. Sodra jy jou aansoek suksesvol voltooi en ingedien het, sal jy 'n aansoeknommer ontvang. Maak seker jy skryf dit neer of stoor dit ergens veilig. Jy sal dit nodig hê vir toekomstige kommunikasie. Jy sal ook 'n bevestigingsbrief via e-pos ontvang wat bevestig dat jou aansoek ontvang is. Maak seker jy lees dit deeglik deur. As jy tans 'n graad 12 leerder is, sal UWK jou volgende jaar van jou finale aansoekuitslag in kennis stel nadat jou matriekuitslae bekend gemaak is. Alle ander aansoekers sal teen middel Desember vanjaar in kennis gestel word. Dit was jou vinnige oorsig. Sterkte, jou toekoms begin hier by UWK.